Hi Gavin Arendsie, vroue wie my inspireer. Kom ek begin liewers deur te sê dat my lewe lank is ek deur vroue geïnspireer en beïnvloed. Want ek het nog nie met 'n pa groot geraak nie, maar wel met twee ma's. My ma en haar suster het my groot gemaak en so ek kies hulle beide as die inspirasies in my lewe. Van my ma se kant af is altyd jou reg is jou reg en verkeerd is is verkeerd. En my ander ma, sal ek haar maar noem, het altyd vir my geleer dat jy moet aan ander mense doen soos jy wil hê hulle moet aan jou doen. En dis maar waar op my of waar rondom my lewe gegrond en gebaseer is. So jy weet, dit is nogal nie 'n slegte plek om groot te raak tussen twee vroue nie. Ten minste weet ek hoe vroue dink.